Dankie Annetjie. Ook van my kant af, broers en susters, goeiemôre. Dit was voorwaar 'n heerlike dag gister. Heerlik saam gekuier, baie pret gehad, baie dankie. Dit was wonderlik om dit so te kom beleef. Ons het nie vanoggend te doop nie. Ons het wel by die klassieke diens net nou doop, maar nie in die kontemporêre diens nie. Dit gebeur nogal min. Maar ons sal net nou hierdie gebruik, so moenie julle te veel steur aan die doopbak nie. Dit gaan net in die klassieke diens gebeur. En dan wil ek vir die kinders sê, die laerskoolkinders, ons het vir julle weer ietsie spesiaal vir oggend. En julle moet net geduldig daarvoor wag. En moet nou nie vir mama en papa moeg maak nie, in die diens nie. Julle sal net nou julle kansie kry, dan gaan julle vorentoe kom, en dan het ons iets spesiaal wat ons met julle gaan doen, en ek het vir julle ook 'n spesiale werkie, wat julle saam met my moet doen. So, wag daarvoor, dit kom net nou. Ons kan nou ons erediens begin met soveel vreugde en soveel sekerheid, omdat ons uit die diepte van ons harte kan sê dat ons hulp is in die naam van die Here. Hy is die een wat hemel en aarde gemaak het, en hy bly getrou aan al sy beloftes, tot in ewigheid. En is hierdie Here wat ons groet met hierdie woorde. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou eers saam ons geloof bely en ons gaan dit doen met die Wapenrand geloofsbelydenis. Die woorde gaan op die skerm verskyn en nou gaan ons hierdie woorde allemaal saam sê, en ek dink die orkest moet sommer so lang vorentoe kom, want direk daarna gaan ons dan twee liedere saam sing, ons gaan sommer bly staan, dan sing ons twee liedere saam, en dan kan allemaal weer gaan sit. So kom ons staan en dan bely ons nou eers saam ons geloof. Neem vrymoedigheid en die kinders wat ook al mooi kan lees, sê hierdie woorde hardop saam met ons. Ons glo dat daar net een God is, ons Here, die God wat hom in die Bybel aan ons openbaar. Ons glo dat hierdie een God drie persone is, Vader, Seun en Heilige Gees. Ons glo dat die Vader alles gemaak het en steeds onderhou. Ons glo dat die Seun Jesus Christus is. Hy bestaan van ewigheid af saam met die Vader en die Heilige Gees. Hy is as mens uit die maagd Maria gebore. Hy het aan die kruis vir ons sondes betaal. Hy het dood gegaan en op die derde dag opgestaan uit die dood. Hy is nou by God waar hy ons verteenwoordig. Hy is ook in ons en dit is die hoop vir die wêreld. Ons glo dat die Heilige Gees in ons woon en ons lei en help. Ons glo ons sondes is deur 'n ware geloof in Jesus Christus vergewe. Ons glo dat die lewe nie met die dood eindig nie, maar dat daar 'n ewige lewe is. Ons glo dat ons reeds die ewige lewe het. Ons glo dat net geloof in Jesus Christus vir ons die ewige lewe kan verwerf. Ons glo dat die Bybel die woord van God is. Ons glo die kerk die gemeenskap van gelowiges is wat deur God na die wêreld gestuur word. Kom ons bid nou saam terwyl ons so bly sit. O Here, Vader, Seun, Heilige Gees, ons aanbid U met alles wat ons is en het. En so is ons vanoggend weer hier by mekaar as U kinders, U kerk. Ons kan nie anders as om so U naam te loof en U te prys nie, want U is so onbeskryflik. Wie U is en wat U doen en hoe U in ons lewens werk, hoe U in die natuur werk, hoe U in die geskiedenis van die wêreld werk, is heeltemal te groot vir ons. Ons sal dit nooit kan deurgrond nie, ons sal dit nooit kan ontleed nie, ons sal dit nooit kan verstaan of voorspel nie.
Want U is God, U is onbeskryflik. Dit wat ons met ons menselijke vermoëns een bietjie kan verstaan, zelfs dit is voor ons te groot. Wie U is en wat U doen. Ons dank U dat ons U kan ken, dat ons in U kan gloeien. Dank U dat U in ons harte die zekerheid werkt, dat ons aan U behoort, dat ons altijd bij U veilig is, dat U ons uitgekies het, dat U ons gemaakt het, dat U ons geroep het, dat U ons altijd in U hand hou. Dank U vir hierdie dag, nog een dag waarin ons kan leven. Dank U vir die besondere seëninge van hierdie dag, dat ons op hierdie rustdag, U dag, hier by mekaar kan wees. Dank U vir hierdie eredienst. Dank U vir die geheimenisvolle rijkdom en diepte wat hierdie eredienst vir ons bring. Ons bid, Here, dat U ons nou sal seën waar ons na U woord luister, waar ons het lees, waar ons daaroor nadink. Gee dat ons elkeen sal hoor wat U wil hê ons moet hoor. Gee dat dit diep in ons binneste sal vastslaan. Dat het daar sal groei en sal vrug dra. Verlig nou ons verstand deur die krag van U Gees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Lieve broer en suster, wat is jy bereid om op te offer ter wille van die ewige lewe? Nou moet ons seker vra, wat bedoel ons met die ewige lewe? Nee, hoe verstaan ons dit? En miskien is die beste antwoord om te sê, dit gaan oor die hiernamaals. Dit wat gebeur wanneer mense lewe op aarde verby is. Dit wat dan volg. En nou weet ons uit ons lees van die Bybel dat dit iets is wat ons nie heeltemal kan verklaar nie. Ons kan dit nie heeltemal in woorde sê nie. Ons kan dit nie eens indink nie. Paulus skryf vir die Korintiërs, 1 Korintiërs 2 vers 9. Hy sê soos daar geskrywe staan wat die oog nie gesien het en die oor nie gehoor het nie en wat in die hart van 'n mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom lief het. Dit is so wonderlik, dit is so onbeskryflik, ons kan dit nie indink nie. En die beste van alles is, dat ons eintlik weet, nee, dit begin nie net die dag wanneer jou tyd op aarde verby is nie, begin nou al. Ons begin nou al die eerste proe daarvan kry in hierdie lewe, hierdie heerlikheid van die ewige lewe. En dit is wat Johannes die Doper doen, dis waaroor hy praat, as hy begin preek en sê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. Die koninkryk omhels dit ook. En Jesus sluit by hom aan, en eintlik sy hele prediking gaan oor hierdie koninkryk, en hoe dit uitblom in die ewige lewe. Daar waar daar niks meer trane gaan wees, niks meer swaar kry, niks meer siekte nie, niks meer stikkendheid nie, niks meer hartseer nie, niks meer dood nie, niks meer pyn nie, alles nuut, heerlik, volmaak, vir ewig. So wat is jy bereid om op te gee hiervoor, hierdie heerlike ewige lewe? Matteus 19 lees ons van 'n ernstige gelowige jong man wat na Jesus toe kom en hy het 'n vraag. Ons kan agterkom met die gedeelte dat hy al 'n bietjie nagedink het oor dit wat Jesus preek en dat hy al iets begryp het van hierdie heerlikheid van die koninkryk van die hemel en hy wil het baie graag hê as sy erfdeel. En nou kom vraag hy vir Jesus, maar hoe werk hierdie? Wat moet ek doen? En die antwoord wat Jesus dan vir hom gee, is glad nie, wat hy verwag het nie. Kom ons lees daarvan, Matteus 19, van vers 16 tot by vers 30. Lees hy die nuwe vertaling.
Nou het iemand naar hom toe gekom en gesê, meneer, wat er goeie daad moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Hy het vir hom gesê, waarom vraag jy my uit oor wat goed is? Daar is net een wat goed is, maar as jy die ewige lewe wil ingaan, onderhou die gebooie. Wat gebooie bedoel jy, het hy vir hom gevra. Jesus het gesê, dit, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie, eer jou vader en jou moeder, en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dit alles het ek nagekom, het die jongman gesê, en wat opsig skiet ek nog tekort? Jesus het hom geantwoord, as jy volmaak wil wees, gaan verkoop jou besittings en gee die geld vir die armes, en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my. Toe die jongman dit hoor, het hy bedruk weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Jesus het toe vir sy disippels gesê, dit verseker ek julle, 'n ryk mens sal moeilik in die koninkryk van die hemel kom. Ek stel het nog sterker, dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom, as vir 'n ryke om in die koninkryk van God te kom. Toe die disippels dit hoor het, dit hulle geweldig ontstel en hulle het gesê, wie kan dan gered word? Jesus het reguit na hulle gekyk en gesê, vir mense is dit onmoontlik, maar vir God is alles moontlik. Toe sê Peter vir hom, kyk, ons het alles verlaat in u gevolg. Wat sal ons daarvoor kry? Jesus antwoord hulle, dit verseker ek julle, wanneer alles nuut gemaak word, as die seun van die mens op sy koninklike troon sit, sal ook julle wat my gevolg het, op 12 trone sit, en oor die 12 stamme van Israel regeer. En elkeen wat terwille van my naam afgesien het van huise, of broers, of susters, of vader, of moeder, of kinders, of grond, sal 100 maal soveel ontvang en die ewige lewe as erfenis kry. Maar baie wat eerste is, sal laaste wees, en wat laaste is, eerste. Ons Here Jesus is 'n absolute meester van die kuns van retoriek. Hy kan gesprek voer. In al die gesprekke wat hy met mense op aarde gehad het, sien ons dit baie duidelik. Hy het 'n baie besondere manier om die kern van die saak baie duidelik uit te lig. Jesus het ook so. Jesus weet presies wat in hierdie jongman se hart leef. En meesterlik lei hy hom om iets daadwerklik te verstaan. Nou hierdie jongman sien ons snap al iets van die aard van disippelskap. En hoe om vir Jesus Christus te volg. Hy weet al iets daarvan dat jy nie bloot kan sê nie. Jy kan nie maar net bely nie. Hy weet, jy moet ook ietsie doen. Jy moet ietsie leef. Jy moet met jou goeie werke bevestig wat jy sê jy glo. En daarom vraag hy Jesus. Hy sê, watter goeie daad moet ek doen om die ewige lewe te kan bereik? Interessant hy, dat hy die idee het, daar is een ding, een daad, wat hy nog kort kom. Hy praat nie in die meervoud, hy praat van enkelvoud. Watter enkele ding, Here, moet ek nog doen? En nou sien ons dat Jesus hom maar laat begaan. Dis 'n verkeerde vraag, maar Jesus laat hom maar begaan. En hy antwoord hom, hy sê, goed, as jy dan daar wil gaan, onderhou die gebooie. Dis toch 'n goeie beginpunt, nie waar nie. Die gebooie van die Here leer ons wat ons moet doen in ons verhouding met hom, en dis goed om dit na te kom. Maar nou wil die jongman dit verder afpen, en hy vraag maar watter gebooie. En dan los Jesus hom nog steeds, hy laat hom nog steeds begaan, en dan wys hy hom op die 5de, die 6de, die 7de, die 8de, die 9de gebooie, en nog sommer die slotsom daarby, wat sê jy met jou naaste lief hê, soos jouself. Interessant, en Jesus begin by die 2de tafel van die wet, daardie gebooie wat gaan oor ons verhouding met ons naaste, lief is vir jou naaste. Hy sal eers bietjie later die eerste tafel van die gebed gesprek bring. En interessant genoeg antwoord hierdie jongman met baie selfversekering. Hy sê, ek doen dit alles.
Ek het al hierdie gebooie wat jy nou noem, het ek nagekom. Wat kort ek nog kort? Wat kom ek nog kort? Nou, mense, is een voelhorings gaan staan bykie regop, nee, as jy dit lees. Maar wie van ons kan met soveel sekerheid sê, ek kom al hierdie gebooie precies na. Ek doen precies wat die Here vir my vra. Is daar ook nog iets wat ek moet doen? En is precies dan hierop wat Jezus infokus, as hy die jongman dan antwoord, in vers 21. Jezus sê vir hom, as jy volmaak wil wees, gaan verkoop jou besittings, gee die geld vir die armes, jy sal een skat in die hemel hê, kom dan terug en volg my. En hier kom Jezus dan by die kern van die zaak. Wat sê hy? As jy volmaak wil wees. Hy sê vir hom, jy dink jy is volmaak, maar jy is nog nie. Maar as jy so aandring daarop, dat is iets wat jy moet doen om dit te bereik. Nou sien jy wat gebeur hier, van die begin af het Jezus geweet, hierdie jong man se vraag waarmee hy kom is nie reg. Hy het geweet hierdie jong man is ernstig oor sy geloof. Maar daar is sekere kritiese dinge wat kort kom. En dit kom na vore uit die vraag wat hy vra. Daar is een groot fout in hierdie jong man se verstaan van die evangelie. En wat hierdie jong man nie verstaan het nie, is dat as jy op jou eie, deur dit wat jy doen, die ewige lewe wil verkry, moet jy volmaak kan wees. As jy self wil, moet jy volmaak wees. Wie van ons is ooit volmaak? Wat mens op aarde was al ooit volmaak? Is niemand nie. Ook nie hierdie jongman nie. Hy het gedink hy was. Maar hy was nie. En Jezus wys dit vir hom baie duidelik uit. En juist om het te bevestig, wys Jezus hom op een belangrike aspek in sy leven. En dit is sy verknochtheid aan rykdom en geld. Die manier waarop hy daarin vasthou. Want vir hierdie jongman is dit sy sekuriteit, dit sy stabiliteit, dit is die basis vir sy bestaan. En dan sê Jezus vir hom, as jy, dit wat jy dink, as jy hierdie volmaaktheid van jou tot die volle konsekwensie wil trek, vat jou geld, gee dit alles weg. Wie waar het sê? Hy sê, gaan verkoop al jou besittings, en gee dan die geld vir die armes. Dit is interessant, Jezus sê nie vir hom, gee jou besittings vir die armes nie. Hy sê, vat jou besittings, verkoop dit, en as het ware sê hy vir hom, dan kan jy met al die geld in jou hande staan, jy kan sien hoeveel waard is die besittings van jou, en dan gee jy dit alles weg. En dan voeg Jezus daarby, en dis woorde wat ons baie keer 'n bietjie mis as ons hierdie gedeelte lees. Hy sê, dan sal jy skat in die hemel hê, en dan sê Jezus, kom dan terug en volg my. En hier op 'n baie aangrypende manier bring Jezus dan die eerste deel van die hele wet in die prentjie, die eerste vier gebooie en eindelijk ook die tiende gebod wat 'n samenvatting is van die hele wet. Dit kom alles neer op liefde tot God. Dit kom alles neer op leef in 'n verhouding met God, sodat jy jouself totaal uit die prentjie uithaal, dat jy nie die fokus is nie, dat jy nie die belangrikste is nie, dat jy nie self wil nie. Los dit waarop jy self vertrou, los dit waarin jy so verknog is, los jou eie vermoëns, verloon jouself, sê Jezus. Hou in liefde en dankbaarheid vas aan God drie-enig. En dis iets wat ons dikwels hoor by ons Here Jezus. Ons het die vorige keer gesien uit Matteus 16, dat Jezus vir sy disipel sê, vers 25 en 26, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg, want wie sy lewe wil behou, sal dit verloor, maar wie sy lewe terwille van my verloor, sal dit terugkry.
Dis wat hierdie jong man kort gekom het. Jesus sê vir hom, verloon jouself. Vergeet van die gedachte dat jy self kan, want jy kan nie. Vir hierdie jong man was het bitter moeilik om homself te verloon, om sy eie vermoëns te verloon. Vir hom was sy besittings en sy geld te belangrik. En ons sien dit in sy reaksie, as Jesus sê, gee dit alles weg, dan loop hy bedruk van Jesus al weg. Blijf van ons het ook baie geld en baie besittings. Om die waarheid te sê, hulle sê, as jy een huis het, en jy het een kar, en jy het kos, en jy het kleren, is jy van die rijkstes in termen van wereldse gemiddeldes. Soms is allemaal uiters bevoorig, nie net in vergelijking met hoeveel miljoene mense in ons land nie, maar ook in vergelijking met 3 miljoene mense in die hele wereld. Ons het huise en karre en kos en kleren. Maar nou moet ons mooi kan onderskei wat Jesus precies hier sê. Jesus wys nie hier uit dat het verkeerd is om rijkdom te hê nie. Nergens in die Bybel staan dit, dat het verkeerd is om geld en besittings te hê nie. Wat ons wel op verskeie plekke in die Bybel lees, en dit moet ons mooi verstaan, is dat die manier waarop ons na ons besittings kyk, die manier waarop ons ons besittings kry, die manier waarop ons met ons besittings werk, die waarde wat ons daaraan heg in ons lewens, dit is waaroor dit gaan. Jesus sê, vir hierdie jong man, jou besittings, jou geld, lê te naby aan jou hart. Jou geld bring een struikelblok in jou verhouding met God Drie-enig. Hy sê, jy moet bereid wees om hierdie alles weg te skuif, sodat daar niks is wat die belangrike plek in jou leven inneem, behalwe God self. Vir hierdie jong man is dit 'n harde slag. Hy kon nie daarvan afsien. En bedruk loop hy dan van Jesus af weg. Miskien het hy nie mooi verstaan nie. Of miskien het hy juis mooi verstaan. Maar die gedeelte lees ons dat Jesus nou verder hierdie gesprek opsom. En dan sê hy vir sy disciples hierdie woorde, vers 23 en 24, sê hy, dit verseker ek julle, 'n ryk mens sal moeilik in die koninkryk van die hemel kom. Ek stel het nog sterker, dis makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom, as vir 'n ryke om in die koninkryk van God te kom. En as baie vertalers wat sê, mense moet nou hier allegories kyk, of simbolies kyk, of beeldspraak raak sien, en het hulle allerhande snaakse idees oor wat hier gesê word. Ek dink dis gewoon letterlik so, dat Jesus sê, 'n kameel kan nie deur die oog van 'n naald kom nie. Ons weet, het is al redelik moeilik, val as jy nou 'n bietjie bril nodig het nie, om 'n garentjie deur die oog van 'n naald te steek. 'N kameel kan nie deur die oog van 'n naald gaan nie. Jesus sê, dis nog moeiliker vir 'n ryk mens om in die koninkryk van die hemel te kom. Hoekom is dit so? Ek dink, die versoeking vir elke ryk mens, en dis allemaal van ons, die versoeking van vir ons is, dat rykdom maak dat jy hierdie selfversekerdheid kry. Rykdom maak dat jy hierdie vermoëns wat jy het om self te kan, absoluut begin verabsoluteer. Jy begin op jou eie vermoëns fokus, en dit gee jou rustigheid, dit gee jou stabiliteit in jou lewe, dit gee jou sekerheid, dit word naderhand die basis waarop jy lewe, waarop jy bou. En selfs al is jy nie super ryk nie, is daar altyd nog iets wat jy kan doen, want jy het iets, jy het vermoëns, jy het 'n manier, jy kan nog planne maak, jy kan nog geld leen, jy kan nog een of ander iets aangaan. En so benadering bring natuurlik baie sukses in die lewe.
En ons het iets en ons kan nog een plan maken. En ons is baie vindingrijk met wat ons doen. Ons is baie succesvol in die leven. Maar hiermee saam gaan dikwijls die versoeken dat jy so sterk vir jouself begin voel, dat jy self wil probeer. Dat jy uiteindelijk, sonder dat jy dit bedoel, dikwijls, ook vir God uit die prentjie begin uitskuif. Nou is hy nie prioriteit nummer 1 nie. Nou is hy nie meer alles in jou leven nie. Nou is hy ander goed, wat ook, op dieselfde vlak as God begin staan en nader ontskuif ons God af in ons prioriteitslys. En dan word ons dalk ook soos hierdie ryk jong man, wat eintlik so trots is op homself, dat hy vir Jesus kom vra, wat is hierdie een dingetjie wat ek nog moet doen, om self die ewige lewe te kan kry? By hom is aan die sprake van 'n sonde besef, van hierdie besef dat ek nie self kan nie, dat ek iemand nodig het, Jesus Christus, wat die prys betaal en die verlossing bring. Hy wil self. Hy dink hy kan self. Hy het soveel selfvertroue en hy fokus so op sy vermoëns in die lewe, dat hy self wil betaal, dat hy dit self wil bereik, dat hy self in die ewige lewe wil kom. Hy verstaan nie, van in geloof en in nederigheid en in 'n besef van my eie kleinheid, al het ek hoeveel geld, vasgryp aan Jesus Christus. Hy verstaan baie min van Christus aanbid en hom dien en hom volg in die lewe. Hy wil self regkom. Hy wil self betaal. Hy wil het self bereik. Hy vertrou op sy eie vermoëns. En nou is het interessant wat die reaksie van die disippels is. Vir een keer lyk het of hulle toch verstaan wat Jesus hier sê. Soveel keer sien ons hulle verstaan nie rarig nie. Ons het vorige keer gesien, Petrus het ook 'n paar keer rarig nie mooi verstaan wat Jesus gesê het nie. Maar hier lyk het of hulle toch verstaan. Vers 25 lees ons dat hulle geweldig ontsteld is en dan vra hulle, maar wie kan dan gered word as hierdie so is? As 'n kameel dan nie deur die oog van 'n naald kan gaan nie, wie kan gered word? Hoe kan enige iemand ooit dan die ewige lewe verkry? Iets wat hulle nie verstaan nie, is dat het juist daaroor gaan dat jy nie self moet probeer. Maar dan lees ons die troostvolle woorde wat Jesus sê, en wat ons ook in dankbaarheid en sekerheid moet vasgryp. Hy sê vers 26, nadat hy reguit vir hulle gekyk het, dan sê hy, vir mense is dit onmoontlik, maar vir God is alles moontlik. Geen mens kan self die ewige lewe bewerk nie, want geen mens is volmaak nie. As ons volmaak was, goed, dan sou ons dit kon doen. Maar niemand kan nie. Dit is soos 'n kameel wat nie deur 'n oog van 'n naald kan gaan nie. So kan 'n mens ook nie self die ewige lewe verkry nie. Jy kan nie self nie, jy is nie volmaak nie. Maar dit beteken nie dis die einde van die pad nie. En dis wat Jesus hier bedoel, as hy sê, dis vir mense onmoontlik, maar vir God is alles moontlik. En so het hy op 'n aangrypende manier self daarvoor gesorg, dat ek en jy wel die ewige lewe kan hê, maar nie met ons eie krag en ons eie vermoëns. Hy het die prys betaal. Hy het mens geword, hy het slaaf geword, sê Paulus vir die Filippense. Hy is op 'n aaklige manier dood gemartel. Hy het die angste van die hel beleef en hy het die dood oorwin. Hy het alles gegee en hy het oorwin en dit maak ons vry. Dit maak seker dat ek en jy sonder twyfel die ewige lewe het. En dis nie ons wat self met ons eie vermoëns of met ons geld of ons, met ons besittings nie. Dis nie ons wat het self bewerk nie. Dis Christus wat het vir my en jou doen. En daarom juig ons. En daarom kan ons met soveel sekerheid elke tree van ons lewenspad gee. En daarom kan ons met soveel sekerheid woeker en werk en verskaf
en nog meer succes behaal in die leven, zodat ons juist ook daardoor een besondere werk in die Heerse Koninkrijk kan doen, maar ons doen dit niet om zelf in die hemel te komen. Want ons verstaan dat Christus voor ons die prijs betaal het. Ons zal nooit bij die prijs uitkom nie. Hy het. Dit verander ons. Dit maak ons leven niet, maak ons harte niet, en het maak dat ons ook nou bereid is om alles af te staan als het moet. Jezus in vers 29, zelfs al is dit nodig om af te zien van huis, of broers, of zusters, of vader, of moeder, of kinders, of grond, dan doen jy dit, dan is jy bereid om dit alles af te staan, en dit is aangrypend, dit vat baie diep in jou hart, maar as jy Christus werkelijk ken, as jy verstaan dat hy die prijs betaal het, is jy bereid om enige iets weg te gee, en vast te hou aan hom, en hom te volg. Met die verskil, dat ons nie self probeer nie, dat ons kan nie, maar dat ons juist met dankbaarheid en in geloof aan hom vastgryp, en dat ons weet wat ook al op ons levenspad kom, of hulle my grond wil vat sonder om my geld te gee daarvoor, wat het ook al is, dit is nie die kern van my bestaan nie. Dit wat Jezus gedoen het, is dit waarin ek in geloof vastgryp, want hy het die prijs betaal, zodat ek in sy heerlijkheid kan ingaan, en niemand kan dit van my wegvat. Amen. Kom ons dink vir 'n oomblik na oor die woord van die Here in stil gebed, en daarna sal ek in 'n slotgebed voorgaan. Onze Vader, ons dank u voor die zekerheid dat ons die eeuwige leven heeft. Ons dank u voor die zekerheid dat u Seun voor ons die prijs betaal het. Dat het klaar is, dat het afgehandeld is, en dat niemand hier die zekerheid van ons kan wegnemen. Ons belei dat ons dikwijls nog verkeerd verstaan, dat ons in ons gedagtes dikwijls nog self wil probeer, dat ons denk ons moet presteer zodat ons self die heerlijkheid sal kan als beloning ontvang. Dank je Heere dat het niet zo is nie, want ons besef, ons sal het nooit recht kry, soos 'n kameel wat nooit dier die oog van een naald sal kom nie. Ons kan niet, want niemand van ons is volmaak nie. Dank Heere dat U ons leer, dat ons aan U moet vashou, omdat niks anders werkelijk saak maak nie. Dank Heere dat U ons leer dat dit moontlik is om af te sien van geld en besittings en sukses en roem en status, en dat dit niks is in vergelijking met wat U vir ons gereed maak. Dankie dat U ons bereid maak om daarvan af te sien, omdat ons in geloof aan U vasthou. En dankie Heere dat U in ons hart te werk om ons nuut te maak. Dat U ons gedagtes omvorm, dat U ons lewens omvorm. En dankie dat U nie met ons ongeduldig raak nie, maar dat U met ons 'n pad loop. Dankie dat U soveel genade en soveel liefde vir ons het. As ons na ons eie lewens kyk, daar waar ons bly, daar waar ons werk, daar waar ons leef, as ons ons bankbalanse sien, en as ons dan om ons kyk, dan besef ons van vooraf hoe besonder U liefde en U genade vir ons is.
ons is allemaal rijk in aardse termen. Maar ons dank je, Heere, dat ons skatryk is. In termen van geloof, in termen van uw koninkrijk. Omdat u ons iets gee, waarvan uw prijs niet bereken kan worden. Ons verdient dit niet, maar u gee dit. Ons kan u ophou om u daarvoor te loof en te prijs en te dank nie. En waar ons nou van vooraf weer een nieuwe werkweek ingaan, bid ons Heere dat u ons gedachten so sal omvorm, dat u ons so sal lei, dat ons dit recht sal sien, dit wat ons het en dit wat ons doen en wat ons daarmee doen. Gee ons een oop hand en een oop hart om te kan help waar het moontlik is. Om van ons omgeving, van ons samenleving een beter plek te maak. Maak ons bereid om van baie dinge af te sien, ter wille van u koninkrijk. Leer ons, Heere, om so te werk, soos het u met ons werk, in liefde en genade, met deernis vir allemaal wat om ons is. Ons dank u vir so een mooi land, wat u vir ons gegee het. Dank u vir so'n wonderlijke omgeving om in te bly en om in te werk. Geef dat ons die liefde en die waarheid van die evangelie nog meer sal uitdra. Geef dat ons altijd deel sal wees van oplossings. Dat ons sal vrede soek, versoening sal soek. Dat ons alles sal doen wat ons kan om van ons land nog een beter plek te maak. Geef dat hulle wat u oor ons aangestel het as leiers, hulle wat meningsvormers is, hulle wat die mag en die gesag het, geef Heere dat elkeen al hoe meer instrument in u hand sal wees, dat daar vrede sal wees, dat daar vooruitgang in ons land sal wees, dat daar soveel meer moontlikhede en geleenthede vir mense om ons sal wees, net soos vir ons, en dat ons allemaal uiteindelik u kan dien en eer met vreugde en dankbaarheid. So bid ons dit in die naam van ons Heere, Jesus Christus. Amen. In Matteus 6 vers 24 sê ons Heere Jesus een baie belangrike iets en ek wil hê die kinders moet ook mooi luister. In die Nuwe Lewende Vertaling staan daar, niemand kan gelijk twee bazen dien nie. Hy sal of een renons in die een hê, wat beteken renons? Dat jy hou niks van hom nie, jy wil niks van hom weet nie, nee. Jy sal of een renons in die een baas hê en van die ander een hou, of jy sal dan die een loyaal wees en die ander een geringskat. Om God en die geldgod, die ander vertaling praat van mammon, om God en die geldgod saam te dien, is absoluut onmoontlik. En dis wat Jesus hier vir die jong man ook gesê het, die ryk jong man. Jy kan nie God en al jou rykdom en besittings op diezelfde vlak wil najaag in jou leven nie. As jy al die besittings en rijkdom so najaag, begin het gebeur, dat dit heel eerste in jou leven kom, en dat God afskuif. Jesus sê, nee, dit kan nie. Dit kan ook nie gelijk wees nie. Jy kan nie al twee gelijk dien nie. Jesus sê, hierdie geld God, hierdie besittings en geld, wat party mense so najaag, moet nie so verskrikkelijk daarop focus nie. Dan is God die eerste in jou leven en dit is al wat regtig belangrik is. Die genade van ons Heere, Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met julle allemaal wees. Amen.